Hierdie insetsel word aan jou gebring deur Pharma Dynamics en Neolade. Goeiemôre. Ek is besig om vis in hierdie bak fyn te druk, want ek gaan heerlike viskoekies daarmee voorberei. En dit is wel iets wat ons al voorheen op kosblik gemaak het, maar my kinders is absoluut dol daaroor en ons eet dit gereeld ook vir aandete. So beslis 'n resep wat jy maar deel van jou arsenaal kan hê, want dis ook weer eens 'n resep wat jy baie maklik 'n bietjie kan aanpas en 'n verandering hier en daar maak sodat dit interessant bly. Nou, die resep is uit die eerste boek van die Cooking from the Heart reseptenboekreeks, waar ons juist probeer het om vir mense te wys dat selfs met iets so eenvoudig soos 'n blikkie vis, kan jy 'n baie voedsame maaltyd maak. Want sardyne of sardientjies, soos wat hulle dan nou in die blikkies verpak word, is 'n deel van die olierige tipe visse, wat dan nou juist die voordeel het dat die omegas wat belangrik is vir ons breine en ons velle en naels en hare klaar deel is van die gereg en die beentjies in 'n sardientjie of 'n sardyn is ook baie ryk in kalsium. So jy het regtig baie maniere waarop jy kan seker maak dat die viskoekies voedsaam is deur net die blikkie vis te gebruik. Nou dit bring my sommer by die woord sardientjie en sardyne. 'N Mens weet in Engels die verskil tussen 'n pulchard en 'n sardine, maar 'n mens verwar dit maklik in Afrikaans. En dit is dan nou sommer ook die woord vir die week wat die ATKV vir ons borg. Die verskil tussen 'n sardientjie en 'n sardyn. Nou die maklikste manier om dit te onthou is die sardientjie is die klein enetjie. Hy kom dikwels in hierdie blikkie met die ooptrek dekseltjie met die hingseltjie aan, terwyl 'n sardyn in 'n langer blikkie kom wanneer 'n groter visie. Hulle kom wel uit dieselfde familie, maar daar is wel 'n verskeidenheid van spesies in daai groter familiegroep, maar ek is nou nie 'n bioloog nie, so ons gaan nou nie oor die visies praat nie, kom ons kook liewer. Hierdie eerste mengsel is met sardyne gemaak. Hier gaan ek nou van die sardientjies gebruik, want hulle is net so lekker. Party mense verwys ook na hulle as Portugese sardientjies. So, watter blikkie jy ook al verkies, druk dit fyn, moenie die beentjies uithaal nie en dan meng jy letterlik al die ander bestanddele saam in die bak en braai dit oor 'n matige temperatuur in 'n pan. Ek gaan nou die res van die bestanddele hier byvoeg. Dit is 'n klein bietjie volkoringmeel, rou havermout en onthou hierdie resepte is altyd op my webwerf beskikbaar na die insetsel, so jy kan al die hoeveelhede daar gaan kry. 'N Bietjie tamatiesous of bladjang. En afhangende van die blikkie wat jy verkies om te gebruik, gebruik die vloeistof in die blikkie. Met ander woorde, as dit sardyne is, dis reeds in tamatiesous. Die sardientjies lê in 'n sout en olie mengsel. So voeg dit alles by en dan kan jy nou besluit. As die mengsel vir jou bietjie droog lyk, gooi 'n klein bietjie water by, dalk selfs net nog 'n eier. Dit maak glad nie saak nie. En dan gooi ek graag grof gerasperde wortel by die mengsel. Dit gee dit sommer van nature 'n soet smaak, dra nog by tot die voedsaamheid daarvan. Jy kan selfs murgpompoentjie grof rasper hier bysit. 'N Ui kan ook werk, so jy kan regtig speel met die verskillende bestanddele. Vars kruie in 'n viskoekie is vir my heerlik. Hierdie is nou 'n mengsel van Italiaanse pietersielie, dille en timie, maar jy kan letterlik enige kruie gebruik. En dan gaan ek 1 of 2 van Newlight se groot eiers hier byvoeg. In 'n geval waar die mengsel vir jou dalk 'n bietjie droog lyk, is 'n tweede eier heeltemal van pas. Anders kan jy 'n klein bietjie water bygooi, want onthou, iets soos die havermout en die meel absorbeer heelwat van die vloeistof. So dit moet net 'n lekker hanteerbare mengsel wees wat jy dan kan bak en die eiers gaan natuurlik ook help om die hele mengsel saam te bind. Ek geur dit baie graag, ook met 'n bietjie gemaalde koriander en suurlemoensap is in elk geval baie lekker saam met vis en 'n wonderlike bestanddeel om in hierdie mengsel te gebruik. Jy kan selfs meer suurlemoensap ingooi om die mengsel dan nou ook klammer te maak. So dit gaan jy dan nou net mooi deurmeng dat daar geen droë meel is nie. En dan in 'n pan teen 'n matige temperatuur braai. Gebruik olyf of avokadoolie sodat dit ook bydra tot die geurigheid van die mengsel. En jy kan sout hier bygooi, maar wees versigtig, want onthou, die vis is reeds baie sout. Bietjie peper is lekker en gebruik amper meer suurlemoensap as wat jy uit gewoonte sout bygooi. Ek gaan nou hiervan in die pan braai en as jy net nou terugkom, vir julle wys hoe dit lyk en dan pak ons die kosblik. Ek is nou terug. Ek is besig om viskoekies te maak wat ek met blikkies sardientjies voorberei het. Jy kan natuurlik ook sardyne, wat die bietjie groter weergawe is, gebruik.
En die resep hiervoor is op my webwerf beskikbaar. So terwyl ek nou nog 'n klompie daarvan voorberei, gaan ons so lank die kosblik pak. Nou, viskoekies is gelukkig een van daardie geregte wat jy baie gemaklik teen kamertemperatuur kan eet. So berei genoeg vir aandete voor. Ek maak gewoonlik sommer 'n dubbele baksel vir aandete, sodat daar genoeg oorbly vir die volgende dag se kosblikke. En jy sou selfs 'n klein bakkie met 'n bietjie ekstra tomatiesaus of bladjang kon inpak vir die persoon om dit in te doop. Onthou net om die etiket te lees sodat jy seker maak dit wat jy vir hulle saamgee het nie te veel onnodige sout of suiker of preserveermiddels in nie. En dan om seker te maak dat die hele maaltyd gebalanseerd is, gaan ek nou 'n paar ander elemente ook hier insit. Ek het sommer aardappeltjies, weer eens wat van aandete kan oorbly wat in die skil gekook is hier. Groenboontjies wat ook vir aandete voorberei was. Wat bietjie kookwater oorgehad het en dan lekker kleurvolle soetrusie reepies en dan nou 'n paar van hierdie viskoekies. En dit is regtig een van die dinge wat 'n mens se lewe net soveel makliker maak wanneer jy aan kosblikke begin dink, is om jou aandete so te beplan dat dit wat jy voorberei daarvoor genoeg van is sodat jy die volgende dag letterlik net iets het wat jy hoef in te pak. Deel van die ete is dan nou ook sommer 'n bietjie vars vrugte. Arbeie is nou in seisoen, ander bessies kan net so goed werk. So pak so iets in en dan word dit nie deel van die maaltyd nie. Kan jy dit amper soos 'n bietjie pudding geniet of jy kan dit later deur die dag eet wanneer jy begin honger voel hier voor dit huis toe gaan tyd is of vir 'n kind wat by die skool moet bly. So pak gerus daarvan in. Hier 'n lekker verskeidenheid van vars bestanddele, gaar en rou en dan nou die viskoekies vir 'n maklike en 'n baie eenvoudige maar geurende ete wat jy so kan inpak vir die persoon wat dan nou nie by die huis gaan wees vir 'n maaltyd nie. Ek het ook eiers gebruik in hierdie viskoekie mengsel en ek wil net gou vinnig 'n paar wenke oor 'n eier gee. Moet nooit 'n eier was nie. Onthou, die dop is poreus. So as jy hom sou was, loop jy die risiko dat die eier aan die binnekant gekontamineer word met wat ook al op die dop is. So die eiers is gewoonlik baie mooi skoon wanneer jy dit so koop, maar moed dit asseblief nie was nie. En omdat dit nou ook bietjie warmer word, die seisoen verander, is dit baie belangrik om die eiers in die yskas te bewaar want hulle sal baie langer hou as op die rak. Ek hoop julle het 'n pragtige week verder. Ons maak volgende week nog 'n lekker ete. Mooi bly. Hierdie insetsel is aan jou gebring deur Pharma Dynamics en Newlade.